Alright. Goeiemôre julle almal. Ons is hier by Klerksdorp by ons SGK skou. Ek gaan aan julle voorstel ons skoubestuurder Nico van die Kerk. Hy sal vir julle verduidelik wat vandag se verrigtinge gaan gebeur. Morning everyone. We're here with Old Gloucester show. The Specialist Gloucester Club is hosting the show. So there's only Gloucesters on the show today. We have changed it a bit around this year. We have made like three categories almost. All the birds, like the second year and up birds, are in their own category. And then we've got the young birds, which are in their own category. And then we also have the Derby category. Those that are not sure what the Derbies is, the Derbies is where you get 5 rings a year. Then you must choose basically your best 5 birds in your room, and those birds compete to one another on a show like this. So you get your Derby winners today, then you get your Open, which is the 2-year and older birds winners today, and then you get your young bird winners today. So we tried like this because normally the older birds get beaten by the younger birds quite quickly, and then people don't want to show the older birds, so this gives the category also a fair chance. We've got like almost 160, 170 birds on show, which is a good outcome for the local club or the specialist club. The people come from all over the country for the show, mostly people around Pretoria, Joburg, Klerksdorp, where we are hosting the show. And yeah, that's about it. And then we will get back to you guys later on when we determine the winners, and we will show you everything with regards to that. I hope everybody enjoys the feed, and let's enjoy the birding game. Thank you very much. Thank you very much, Nico. This is very nice. I'm going to show you some birds now. Thanks, Nico. This is some of the birds that's on our show today. This is our derbies from the beginning here. All our derbies. I think it's about 15 derbies. From here, here's the derbies. One derby. Ons het op hierdie stadium gaan ons vir die ouens, al ons lede dan nou 10 ringe gee. Nie net 5 soos in die verlede nie, dat ons ons derbies hoeveelhede ook bietjie meer op die skou kan kry. Soos Nico nou gesê het, ons probeer hierdie jaar die ou voëls heeltemal op sy eie klas, so dit gaan 1 tot 10 wees, en dan ook met sy medaljes, goud, silwer en brons, so ook met die jong voëls, en dan ook met die derby voëls. Dit is 'n prestige skou, dis 'n Old Gloucester skou, so dis nie net lede wat aan ons klub behoort nie, ons het hierdie stadium om oop vir almal. Hier is 'n G72 derby, so dis 'n Corona mannetjie. Baie mooi blue white. G78, julle sal sien daar staan GD, en staan vir ons Gloucester derbies. Mooi wit konsortjie. G91. Hier is ook 'n baie mooi blouetjies. Ons sukkel bietjie met blou op hierdie stadium. Maar die blou het regtig redelik uitgesterf. Ons is besig om bietjie te werk op die blou. Hier is 'n baie, baie mooi blou voël. Voëls is maar bietjie op hulle senuwees. Kom ons beweeg gou daar na die judging se kant toe. Dit ons vir Marius Snyman, hy is ons judge op die jong voëls, asook die derbies. 71 eerste, 77 tweede, 83 derde. 70. 77 tweede, 83 derde. Wie is eerste? 81. Hallo. Ekskuus as hy so 'n bietjie bewe. Dit is maar nie altyd maklik my foon vas te hou nie. Hier is ook van die jong voëls. Ja, hierdie is ou voëls. Dis van die ou klas voëls, G41. This is a very nice bird. So old, very, very graded Verona hen. Some of the birds on the old class and the first tickets. This is a G3. This is a G4. Asseblief julle moet comments lewer. Lewer vir ons comments op die video. Altyd lekker om te sien wie is op. Kom ons gaan terug na die voorkant waar Paul Evans vir ons judge. Jy kan nie reg. Ek is op die G10 klas, nommer 22, nommer 14, nommer 19, nommer 21, nommer 4, nommer 4, nommer 4, ja, nommer 5, nommer 6, nommer 7, nommer 17, nommer 20, 15, 18, ja, 16, 16, ja, 6, nommer 13, dit is nommer 8. Ja, 8, 7 en 8, 8. Dat sal jy wag op die volgende stel. Stuur haar nommer laat ek dit sien. Ek sit hom met jou. Dit vra wat sy genoem het, maar jy kan nie nog. Dit is vir Johan. Ek gaan gou vir Johan 'n paar vrae vra. Johan, Moet jy my nie moeilike vrae vra nie. sê gou vir my, Al wat ek vir jou kan sê, ons is besig met baie goeie dinge hier. Vertel vir ons dat die mense kan hoor wat gebeur hierso, Johan. Wel, ek dink die bewyse is op die video's wat jy neem, so hulle kan maar vir hulle self uitkom. Ons sê Johan, julle het baie moeite gedoen. Ek kan sien dinge loop baie mooi, so dankie van ons almal se kant af. Nee, dis altyd 'n Dit is plesier. altyd lekker om dit te doen, Johan. Ons doen dit vir die liefde van die saak, né? Ja, 89. Daar's net die een. Is hy daar? Okay. En dan 90, 91 en 92 is volgende vir ons. Baie dankie julle almal vir die comments. Jacques daar in die Kaap, baie dankie jy op is. Geraldine, dankie vir jou. Is lekker om die manne te sien, die vrouens te sien, dames en almal wat ook kyk. Ons is al 'n klompie op live. Dit is baie baie lekker om julle almal te sien. Lewer asseblief comments gedurende die skou. Dit kan net op die einde van die dag vir ons baie beteken. Baie dankie. Ek hoop julle geniet dit. Oom Sias, geniet. Is dit lekker hier by oom? Is dit lekker by die skou? Geniet oom dit hier. Oom is van Pretoria af, so oom het dit vroeg vanmôre al gery. 4 uur moes ek opstaan en 5 uur in die pad te wees. Sure. Maar vir so 'n lekker skou soos hierdie is dit baie lekker, is dit die moeite werd. Ja, sê dankie oom Sias dat oom kom kuier het. Hier sit ou Dries op. Hy ja, weet nie of hy iets wil sê vandag nie. Nee, want ons praat nie baie. Jy maar rustig. Daar sê, jy sê gaan hulle teel hierdie jaar ou Dries. Ja, nee, hierdie jaar. Gaan ons hulle teel. Gaan mooi vir ons teel. Jy lus vir die ding. Dis mooi. Hier is Frank, hy kom van Frankfurt af. Wat is sy plek waar jy bly, ou Frankie? Van 'n bylpark. Van 'n bylpark, ja. Frankie, julle is hier kom vroeg vanmôre al weg daar. Ja, nee, 4 uur. So. 3 uur lê ons nog wakker, ons kan nie slaap nie. Bang ons gaan slaap. Ons bly julle manne is hier, maar julle moet dit geniet hoor. Hi Norman, dankie om jou weer te sien op. Dankie vir jou komment. Hier is ons dokter, Dr. Willie van Sail. Julle sal sien hoekom is hy ons dokter. En hy broei met mooi voeltjies ook. Wat is hy uitsending? Jy moet kyk. Nee. Ek gaan probeer meer steady hou nou. Dit is maar moeilik met die foon in die hand. Meneer Snyman, ons eie judge, gaan net so 'n bietjie so staan, lyk my het 'n tydjie met ons nou te praat. Hierdie man se konsentrasie wil ons nie breek nie. Marius, jy's ook al 'n hele klompie jare judge. Vertel 'n bietjie meer van jouself. Ja, I've been a judge for about 9 years now. I've been judging I had the opportunity to judge the nationals 2 years ago, and yeah, I'm a Gloucester breeder, keeper and exhibitor, and I like judging the Gloucesters. Yes, Marius, en hoe lyk die voëls op hierdie stadium? The birds are not too bad. They've got a little bit, there's a few faults and so on, but the birds are not, they're in a good condition. Yeah, they're not bad at all. Very good quality birds, yeah, today. Oh, thanks, Marius. You must enjoy the show, and we know you know the birds, and you will do a great thing today and show us the best birds. Thank you very much. No problem. On my way. Hierdie is die G87 klassie. Ek sal vinnig vir julle wys, hier's 'n redelike klompie. G87, dis nou al ons konsort jong voëls. Ek gaan gou 'n gappie kry, dan kan Marius oorvat hierso. Ek vinnig vir julle wys. Ons het in hierdie klassie het ons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lyk soos 9 voëls. Ons gaan nou na die ander span toe, die ou voëls, na Paul Evans toe. Hierdie is G10 Corona ou mannetjies. Ek sien hy lyk netjies soos hy dag was. Ek het hom by my gevra om gee op die stem. Maar ek like nie vir die taxi. Nou, kyk, tradition is wat jy is. Wat is dit elke? Nou, wat is dat is taxi? Hy is nie van die man wat jy daar is. I work and work. Nommer 15. Ja. Eerste. Nommer 18 tweede. Nommer 19 derde. En nommer 21 vierde. Net soos hulle daar is, of wat ons doen is, okay, nou daai vierde ene, en hierdie weer terug gaan. 1, 2, 3. Okay, kom ons kyk of ons gou van Paul se tyd kan steel. Paul, as jy reg, kan ek maar jou gou pla. Engels, Afrikaans. Jy kan maar Engels gooi, jy's goed daarmee. Paul, jy kan jouself voorstel en vertel vir ons hoe lank is jy in die game ensovoorts, asseblief. Okay, my name's Paul Evans. I've been in the game about 8 years now. I did my judging test a year ago and I did all the practicals. And yeah, today's my first judging on my own, so a little bit nervous but excited as well. And yeah, it's a great game, that's why I do it. Thanks, Paul. Hope you enjoy the rest of the day. Gewone saak, hou bietjie vas. Ek hoor. Hoekom draai jy nou nie wyk nie? Ek wil nie, ek wil prioriteit, ek wil nie. Ek weet nie hoekom jy raak. Ek sal dit nou nog gaan draai. Daar's 'n knoppie. Draai hom, ek sê dit vas. Wat doen daai knoppie? Oh, hier nou neem jy jouself af. Draai. Ek het rotation aan. Ja, dis beter. Ek gaan nou sien wat maak dit. Sien. Jy moet eers uitgaan. Kom ons kyk of die rotation anders draai een bietjie, dan kyk ons bo. Nee, draai normaal. Ons kyk net of die rotation aan is daar. Ja, is tog aan. Ek dink jy moet eers afsit en dan weer. Dan moet jy, ek het hom so begin, maar ons sal nou, as die volgende interval vat, sal ek hom reg draai. Hier is op 5, 6. Die mense is op daar in die toeboord. 6. Ek het Nico, ek het self reg ja. Okay. Ja, vroue van daar ontstaan. O ja, nee, hy het nie heel lief. Okay, ladies, bye. Nommer 28. Okay guys, thanks. This is the first chapter going offline now. We will be soon up again in maybe in half an hour's time. Thanks for watching. Thanks for all the comments. We appreciate it. Thank you guys. Die een is eerste, tweede en derde. Hier is die G41 klas. Dis ons eerste plekkie. Gaan jy hom so hou, Paul? Eerste plekkie. En daar het ons ons tweede plekkie. En daar is ons derde plekkie. Okay, Paul? Ons kyk wat maak meneer Snyman. Daar skreeu 'n voël. Hier is ons 102 klasse. 102. As hulle nie hier nie. Ja. Hier het ons vir oom Johan Smit. Hy het vir my koffie gekry. Hallo oom Johan. Welkom hier by ons by die Gloucester Club. Ek hoop oom gaan een van die dae begin met Gloucesters boer. So voeltjie gehoor fluit. Laat is nou tyd vir 'n nuwe challenge. Ek dink oom het nou genoeg nationals gewen op die Gloucesters, ag op die Norwiches, kom ons kyk maar, en die jokkies, né? Ja. Ja, en jy loop by koffie, is hy mooi. Ja, lekker. Ja, sy mag geniet dit. Dankie oom Johan. Dankie vir jou. Plesier oom. Goeiemôre. Ja, maar 27 daar is 'n paar van. Sê as jy dit moeilik dra, is stel bestuurders sê dat ons vra om aan te stel of aan te dra. Ja, ek is hoofsteward vandag, ek mag nie dra nie. Kan jy asseblief nog iemand kry om ons skool aan te dra? Het ons, waar is ons skoolbestuurder, sit hy nog op die pavement? Nee, hier sal staan hy. Waar's die? Die klaar oor jou werk. Ja. Jy weet dat sy verdraai is. Hoekom maak jy die nommer nie mekaar? Maak moeilik vir Ek gaan weer praat. Yes. Hoekom lees jy die nommer nie daar nie? Okay. 1 1 2. Ja. Klaar. 109. Ja. 116. Ek sien wat ek 11117 111 Nelson 113 114 115. Wat kort is dit? Nick. 110 Fees ouens. Okay, nee man. Video. Ja. Ek kies watter vat vir my toe daar nie. Nee, daai wat daar is mag nie anders. Ja, nee, ek sê nie. G103 henne. Ja. 67. Die swakker is uitgehaal. Moes fees manne. Kyk hulle. Ja. Hulle kyk vir ons. 62. 66. Ek gaan dit daar moet kom. Hier is ons ou voëls, se G25, ons soort mannetjie. G24, consort mannetjie, eerste ook in sy klas. G23, consort mannetjie, eerste in sy klas. G10, very dedicated buff Corona mannetjie, eerste in sy klas. Hierdie kant ons die G9, lightly variegated consort mannetjie, baie mooi kleur. G18 grizzle cap. Hier is 'n yellow G4, eerste in sy klas. Cinnamon G27 consort Fawn G31, eerste in sy klas. G39 grizzle cat. Open class hen. G40. Lightly variegated corona wyfie. Baie mooi. Eerste in sy klas. G41. G52. Eerste in sy klas. Lightly variegated cinnamon yellow. That's not something you see every day. G56. Consort in buff. Ons is besig van die 103 klas, 103 henne, jong voëls. Is tweede. En 63 is derde. So 67 first, 65 second, 63 third. G56. Eerste plekkie. G56. Dis tweede plekkie. En G56 op ons derde plek. Specialist Gloucester Club. And learn more about the Gloucester breeding. And we want to share this passion. Julle moet nie net sit nie, julle moet iets doen, hoor. Okay. Hier sit Karina, sy het vir ons kom kuier saam met hom Johan van Klerksdorp Klap. Sy is vir ons eie voorsitter se vrou. Sy is kwaai. Daar sit Rassie weer en niks doen nie. Dis gewoonlik. Man is moeg, het vroeg opgestaan. This